Ons is hier vandag saam met die wonderlike groep NMI Toyota manne. Weer eens dankie vir wat julle doen vir hierdie Noord-Suid toernooi. Dis ongelooflik. En daar is 'n spesiale aankondiging wat een van julle wil maak vir volgende jaar. Werner, ek dink jy kan sommer dit sê. Ja, so weet, ons is van die begin af, van 2014 af betrokke, van dit die vier skole was. So weet, ons trots om saam met Pieter hulle hierdie toernooi aan te bied. En weet, ja, so ons sal volgende jaar gaan dit weer aangaan. So ons is volgende jaar weer hierso. So dit sal hopelik 'n bietjie groter wees as die jaar. Nee, wat ek nie dink dit kan groter nie, maar ek dink ons het 'n wonderlike toernooi hierdie jaar gebied en dag 4 ook great. Ek dink die mense gaan vanaand in hulle massas ook weer opkom met hier op die plaas. As Affie speel, is dit nog gewoonlik vol, so lekker om deel te wees. Pieter, wat se tak is julle? Vertel my 'n bietjie verskillende takke. Wat se tak is jy? En vertel my 'n bietjie meer van Ek daai is tak. by NMI Toyota in Hino Middelburg. Ek het onlangs daarso begin, so 'n ongelooflike tak. Ons is daar in die Steenkool in die landbougemeenskap. En dit is ook die eerste jaar gewees dat ons die manne van Middies hierso gehad het en die manne van HTS Middelburg. Dit is 'n groot voorreg gewees om die dorp se twee topskole hier te kon hê. En ja, ons groot derby is die 9de Mei en ek weet die derby word ook uitgesaai op SuperSport 2 en 6. So dis 'n baie groot geleentheid vir ons en vir die dorp. Theo, van watse tak is jy? Ek is van NMI Toyota Centurion en Lexus. Ja, en ja, ons is betrokke by Hoërskool Swartkop. So ons is by NMI Toyota Menlyn. Net so, ons is hier reg oorkant Menlyn Mine. So is op home ground. Dis 'n voorreg. Ons is betrokke by Affies ook. Weet, en dan by Meisies en dan 'n hele paar ander skole soos ons al reeds genoem het, weet, Waterkloof, Menlo, Menlo Laer, Garsfontein. Elias Park, The Glen en Tygerpoort is nou ook aan boord. So jy weet, ons hele Basies die ooste van hele Pretoria. Basies die hele ooste van Amper die hele Pretoria. ooste van Jy's baie Pretoria. beskeie. So Wat beteken so 'n Noord-Suid toernooi nie vir NMI Toyota nie? Jong, so dis maar baie face value, verstaan, ek dink ons kry baie blootstelling op die TV, weet, en dan met ons branding is oral, verstaan, ons karre is hier uitgestal, so weet, dis lekker om dit deel te kan hê, weet, ou sal like om te weet hoor jy verkoop klomp karre hierso, verstaan, maar ons glo die mense gaan ons ondersteun, weet, by Centurion met ons Lexus en by hulle tak ook, weet, vir die kliënte wat daai kant bly of die mense wat hier so is, weet. So ons sal graag wil hê die mense moet karre koop, hulle moet dienste kom doen by ons. Weet, so ja, dit is dis graag wat ons sal wil hê. So die manne moet hulle Ford bakkies kom inruil vir Toyotas, né, nee, Pieter? Absoluut. Gepraat van die nuwe bakkies. Ook ons is baie opgewonde. Junie maand gaan ons die nuwe Hilux bekendstel. So baie aktiwiteite ook nou in Mei maand met die nuwe FJ Cruiser. So goeie tye vir Toyota. Ons sien baie baie uit na hierdie toekoms. Ons is opgewonde. Kom ondersteun. O, wil jy 'n bakkie koop? Kom ondersteun hierdie NMI Toyota groep. Ons waardeer dit. Baie dankie.